Right, ek is Johan. Ons boer hierso in die Roggeveld van Sutherland. Sutherland lê so 110 kilos van die N1 af. Ons boer met doenie meer nou skape. Ons het so 'n paar ingoenie beeste en 'n klompie wild op die plaas, maar doenies is ons hoofvertakking. Dit word op ekstensiewe toestande in die veld gedoen, as ook op weidings, aangeplante weidings. En ja, ons die skape se dubbeldoel ras, vleis en wol. 80% afgerond 80% vleis en 20% wol. En ons lam, een ooi lam een keer per jaar op hierdie stadium. Ons het twee lamseisoene, maart, april en september, oktober of september basis. En ja, en dan een hoofskeersel 'n jaar en dan lammers skeer ons op 'n sekere ouderdom. Ons is op hierdie stadium besig om lammers te weeg vir die mark. Ons sal môre lammers weglaai. In die winter trek ons met die skape fisies teen die berg af tot in die onderkaroo. Ons bly daar vir 3 tot 4 maande met die skape, mense, alles en dan trek ons van hierdie karoo rypraak. En die Roggeveld se veld is reg, dan trek ons terug met al die diere. En so tussen die boerdery deur is ek aan die vrou soek. En ek hoop uit dit alles uit kom haar vir my 'n lewensmaat wat ek vir die res van my lewe kan saam spandeer. En ja, ek soek net geluk.